Vandag het God regtig vir my een stukkie op die hart gedruk uit Esegiel 3 uit. Julle kan so intoe gaan as julle wil in julle Bybels. Dit is een baie kort stukkie en het my nogal tyd gevat om beter te verstaan dit wat God bezig is om te vertaal in ons en so. Ek vertrou regtig, ek sal die praatwerk doen, maar dat die Gees van God die boodskap sal bring en aanhou om het te bedien. Kom ons bid saam. Here, so baie dankie vir hierdie dag wat U vir ons gegee het. Dankie Heilige Gees dat U altyd interpreteer, Here, die wil van die Vader vir ons, dat U altyd die woord van Jesus Christus vir ons interpreteer en vir ons help daarin om by die Vader uit te kom, Here, by sy hart, Here. En ons bid vandag dat ons sal hoor wat U sê, Here, in Jesus se naam. Amen. Reg, so kom ons blaai na Esegiel 3 toe. Dit is heel aanvanklik met die wegtrek wat Esegiel begin opteken het, 'n openbaring en 'n visioen, miskien meer as een, wat hy by God gekry het. Hier is 'n kort stukkie, Esegiel 3, vers 3 wil ek miskien net gou lees, net dat julle miskien om kan plaas vir Esegiel. Esegiel 3 vers 3 sê, "Then he said to me, son of man, eat this scroll I am giving you, and fill your stomach with it. So I ate it, and I tasted as sweet as honey in my mouth." En dan wil ek spring na die eindelike stuk toe. In vers 14, "The spirit then lifted me up, and took me away, and I went in bitterness and the anger of my spirit, with the strong hand of the Lord upon me. I came to the exiles who lived in Tel Abib, near the Kibar River, and there, where they were living, I sat among them for 7 days, overwhelmed. At the end of the 7 days, the word of the Lord came to me, 'Son of man, I have made you a watchman for the house of Israel. So hear the word I speak, and give them warning from me.'" Hierdie spesifieke stukkie wat sê, "I came to the exiles who lived in Tel Abib, near the Kibar River, and there, where they were living, I sat among them for 7 days, overwhelmed." So Esegiel is die man wat die boekrol geëet het, wat God vir hom gegee het in die visioen. Esegiel is ook die ou wat die droë bene oor hulle geprofeteer het om te lewe. Ek wil net so 'n bietjie konteks skep. Hy was een van die bannelinge gewees toe Israel gedeporteer is, een van die eerste groep, rolweg 10.000 wat weggevoer is Babylonie toe, wat in die rent beteken, hy was waarschijnlijk beskou as talentvol. Hy was onder die ambagsmanne, die geletterdes en die geleerdes, of hulle het om so beskou, hulle die beste, heel eerste gevat Babylonie toe. So hy was 'n priester gewees in die huis van God, en sy bediening, dit wat hy opgeskryf het, het grootliks weggetrek onder die bannelinge, die mense wat weggevoer is. Dit is waar hy hulle bedien het. Sy boodskap deur hele Esegiel is een van herstel, en dalk selfs meer as baie van die ander profete, 'n boodskap van hoop, wat God regtig vir sy volk gaan doen, ten spyte van wat besig was om rondom hulle te gebeur, ten spyte van die feit dat hulle totaal oorweldig was deur hulle nuwe situasie en hoe dinge vir hulle verander het. En in ons huis, ons kerkfamilie, is baie van die beloftes en van die profesieë kom vir ons uit Esegiel uit. So net om hom te plaas, dis 'n profeet wat ook in 'n groot mate voor God hierdie tipe visioene gehad het, wat eintlik min van die ander profete op hierdie manier ontvang het. Om die situasie te beskryf op daai stadium, dit was so hopeloos gewees. Ek dink Psalm 137 praat van waar ons gaan sit, dit by die waters van Babylon, en verduidelik het hoe hopeloos die volk was. Dit was 'n mentaliteit van gevangenes, soos weggeneem, bannelinge wat totaal verwyder is van hulle land van herkoms. Hulle hele identiteit
die wie hulle is en die hoë standaard waarvoor hulle gedink het hulle leef, alhoewel hulle al hoe verder van God weggedryf het, hulle hele identiteit wat eintlik in Jerusalem was, is in hulle oë totaal vernietig, so onherroepelik dat hulle nie weer kan sien hoe dit weer geherstel gaan word nie. Want hulle was totaal ingeneem deur die Babyloniese Ryk. Die Assyriërs het al voor die Babyloniërs gekom, na die Babyloniërs en die Perse gekom. Dit was eintlik 'n heidense groep wat oorgeneem is en basies vir Israel oorgeneem het. Die proses het op die ou einde langer as 'n dekade gevat, die deportasie, daai spesifieke een. Dit was nie op een oggend gou vinnig en toe's almal op 'n slegte plek nie. Dit was 'n proses wat hulle so verteer het en so vernietig het totdat daar na 'n bietjie meer as 10 jaar niks van hulle oor was nie. So vir Esegiel langs die rivier waar hy oorweldig is in die situasie, is die begin eintlik van daai deportasieproses 'n hopelose plek. Nou dit hy sê hy was oorweldig. Hy sê nie presies hoekom nie, maar hy het nou net tyd saam met God spandeer, wat meer as genoeg rede is om heeltemal op 'n ander bladsy te sit. Dit kan die situasie wees tussen daai gevangenes of tussen die mense wat weggevoer is. Nou die indikasie is dat Esegiel en die mense rondom hom eintlik goed geleef het. Hulle eie huise gehad het. Hulle so te sê normale leefwyse voortgesit alhoewel hulle weggevat was. Die doelwit van Babylonie was nie om daai groep mense te vernietig nie, maar om hulle te gebruik. Hulle was die vakmanne, mense wat hulle beskou het as 'n goeie toevoeging om hulle te dien en om hulle nasie te help bou. Is ook hoe Daniël tot by die punt gekom het waar hulle die ore van die koning gehad het. Selle omgewing waarin het gebeur het. En Daniël is regweg daai selle tyd. So hulle het nie slegte lewens gehad nie. Dit was nie dat hulle slawe geraak het in Babylonie nie. Maar hulle het besef hulle is op 'n plek waar dit wat hulle gedoen het, nie net die laaste dekade nie, maar die dekades wat het vooraf gegaan het hulle hand oor hand weggevat van God af. Hulle situasie het stadig gedegradeer na 'n plek toe waar hulle nie hopeloos was oor die hier nie nou nie, maar hulle was hopeloos as 'n volk in terme van identiteit, asof hulle verlede totaal vernietig was en hulle toekoms geen hoop voorgehad het eintlik nie. So dis is 'n stadige eintlik 'n proses gewees wat nie in een oggend afgegaan het nie. En as 'n mens lees deur alles wat geskryf staan, deur konings en die psalms en alles wat te doen het met hierdie situasie, dan is of my drie goed wat redelik uitstaan wat die volk tot op hierdie punt gebring het. En dit voel vir my baie soos afgodery, hardkoppigheid en rebellie. Dit was basies die bydrae van die volk dat God op die punt moes gekom het om gesê het, ek gaan julle nie toelaat om julle self verder so te vernietig nie. Hiersoos 'n ingryp nodig en dan hopelik herstel as hulle dit sou kies. Maar hulle het nie meer die vryheid gehad om hulle self verder net te degradeer tot niks. En so dit was 'n tydsame proses in 'n sekere sin, want God is geduldig. In Hosea 14 is daar 'n plek waar Hosea 'n dringende versoek doen op die volk, juist oor hierdie spesifieke goed wat meer as 100 jaar later eintlik hulle totale vernietiging veroorsaak het. Ek sê nou totaal, maar God het nog hoop gehad vir hulle. Maar hierdie hele ballingskap eintlik op uitgeloop het. En as een mens dit lees, dan kom mens agter, dit is maar dieselfde goed waarmee hulle besig was vir die tyd wat gekom het daarna, dat hulle nie geluister het na wat hy gesê het nie. Hosea 14 vers 2 sê, take with you words and return to the Lord. Say to him, take away all iniquity, except what is good. And we will pay with bulls the vows of our lips. Assyria shall not save us.
We will not ride on horses. And we will say no more, our God, to the work of our hands. In you the orphan finds mercy. Wat een mens krijg daarin is amper een puntsgewijze verwerping van elke leen wat Israël, wat die volk gegloed en waarop hulle al hulle acties gegrond het. As mens kyk, Assyrië gaan ons nie red nie. Assyrië was een van die volke, Assyrië, Babylonië, Perse, is een van die volke wat op die einde hulle ondergang veroorsaak het. Dit was vroeger Egypte, en God het van hulle gesê, altyd Egypte wie sy hulp onbruikbaar was, en het was so. Hulle het gegaan na heidense nasies in plaas van na God toe. Heidense nasies wat hulle regtig nie sou gehelp het nie. Wat betref perde, soos was het altyd, en is een oorlogprentjie, dat perde was in so baie plekke in die Bybel amper een plan om meer macht te hê, om te sê, moenie bekommerd wees, ons het hierdie, ons te plan, ons gaan met perde, en hier so sê hulle, los die perde, ons is klaar met ons eie planne. So Josia is bezig om te sê vir hulle, vat hierdie woorde, ga na God toe, sê dit, hef elke leen op wat julle mee bezig is. En vir God te sê, ons gaan nie langer ons God noem die werk van ons hande nie. Elke afgod wat opgerig is. Want by die Here vind die weeskinders genade. Om vir God te sê, selfs in hierdie situasie wat by die Kewa rivier in sit, om te sê, selfs in hierdie mentaliteit van weeskinders, iemand wat sy totale verlede uitgewis is, sy identiteit, iemand wat geen hulp van enig iemand kan verwag nie, daar is niemand wat tot hulp gaan kom nie, die weeskind. Selfs in die situasie gee God genade vir die weeskinders. En so baie van dit wat hy met hulle oor praat, is die goed wat ek sien hier by ons, so dieselfde. In termen van afgoderij is het typisch nie dit wat ons het nie, maar is meestal dit wat ons jaag, dit wat ons dink ons kan hê, meeste van die tyd nooit kry nie, maar is die goed waarop ons toewyding spandeer, ons tyd, en ons focus op is, die afgode, hardkoppigheid, in termen van hoe ons nie noodwendige hemelse paal volg nie, maar baie keer gedraai en geswaai word deur die opinies van mense, en hulle wee, en hoe hulle dit sien, rebellie, net in termen van een gees wat sê, niemand sal vir my sê nie, ek besluit vir myself. Ek weet nie of julle die goed hoor in ons samenleving, soos ons aangaan nie, maar dit klink vir my baie soos die situasie waarin ons leef, en dis een tydsame proces, dit het nie in een oggend gebeur nie, ons kom al vir een lang tyd na dit toe, en daar is een beloning vir hierdie type van goed, as mense kies, dan kry hulle wat hulle kies. Ons moet die mense wees wat sê, dis ok, as niemand ons te hulp snel nie, die Here is hier. Los die perde, die Here is hier. Ons gaan nie die werk van ons hande God maak nie, ons gaan nie vir ons ander God bewerk nie, die Here is hier. En as ons alleen is, maak het hy saak nie, as het lyk of ons weeskinders is, die Here is hier. Son of man, I've made you a watchman for the house of Israel. Whenever you hear a word from my mouth, you shall give them warning from me. En dis die waarskuwing wat ons het om te gee. Moenie onderskat die goedheid van God nie. Moenie vergeet dat God 'n goeie vader is nie. Dis die waarskuwing wat die wereld waarschijnlijk nodig het om te hoor. Daar is een pa in die hemel op wie daar staat gemaakt kan word. Dit is asof ons generatie dit vergeet het. Dat hulle nie hulle eie hulp hoef te bewerk of hulle eie planne hoef te maak nie. Maar dat dit een redelike ding is om op God staat te maak en om by hom te skuil.
So dit is nie 'n demokrasie hierdie nie. Maar jy kies op die ou en hoe jou omstandighede, jou gemoed en jou toestand lyk. En as jy nie gaan praat nie, as jy nie jou stemreg gaan toepas of jou stem gaan insit rondom hoe dit moet lyk nie, is daar talle ander luidruchtige mense wat vir jou sal help daarmee. Julle kan sien hoe lyk dit op die oomblik in Amerika en die res van die wêreld in ons eie land. Wat gebeur wanneer mense hulle stemreg opgee, wanneer hulle as het ware ruggraatloos raak en nie bereid is om te verklaar dit wat die waarheid is nie. Die duisternis sal opneem wat ook al lig nie op aanspraak maak nie. So, wat ek wil vra is, het profesie niks met jou te doen nie? Is jy nie gestuur om te verklaar en te klink soos jou pa nie? Om te verklaar wat God sê en om het in hierdie wêreld in te bring nie? Het profesie niks met jou te doen nie? Psalm 81 praat van die goedheid van God. Ten spyte van die ontrouheid van mense, maar is hierdie een stukkie wat my nogal tref, wat my gegryp het eintlik in dit. Dit sê, maak jou mond wyd oop en ek sal dit vul. En ja, dit praat van die voorsiening van God, hoe God bereid is om te sorg, om in behoefte in te giet, om te kyk na sy kinders, om goed te wees vir sy mense. En dan beteken dit ook dat as jy bereid is om te praat, om op te staan, dan sal God vir jou die woorde gee, sodat jy goeie rekenskap met hom kan hou. En een goeie verteenwoordiging kan wees van wie hy werklik is. Ons kan gaan na een stuk in Psalm 1 toe, as jy so intoe wil blaai. Dit lyk op die oog af of dit nie regtig veel te doen het met waar ons gesels nie. Maar Psalm 1 vers 1, ek gaan dit so my lees hier so in die Engelse Bybel. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. Dit sê ook in ander vertalings, in the company of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. Is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does, prospers. En, dis min of meer waar ons op die oomblik is. Is hierdie nie jou seisoen nie? Is dit nie die tyd waarvoor jy gestuur is nie? Jy is gegee sodat jy moet floreer. Nie om meegesleer te word in daai geselskap van die spotters nie, maar om rigting te gee. Die gesprek gaan nie verander terwyl ons net besig is om te luister nie. Die onderwerp gaan waarskynlik verander wanneer jy besluit om jou mond oop te maak. Ons kan vir ewig bly staan langs hierdie bruisel en die smaak daarvan kritiseer. Maar sien dat dit vir ons gegee is om sout te wees. Miskien is dit tyd dat ons deel raak van die bruisel en 'n verskil maak. In al die gesprekke wat jy in betrokke is, is jy regtig besig om God goed te verteenwoordig? Ken jy God sodat jy hom goed kan verteenwoordig? Is jy baie besig om die verlede te oorweeg en te vier, te herdenk? Of is jy besig om die toekoms te sien saam met God en oor dit te praat? Die kinders van hierdie wêreld, hulle erf die verlede en die voorgangers. Maar die kinders van God, hulle erf die toekoms en die belofte van die Vader. Al twee kante toe. Ons gaan op die ou einde besit neem van ons woorde. Vertel my van jou erfporsie. Wat is het precies wat jy gaan erf eendag?
Here, ons wil na u toe kom vandag en ons wil ons woorde bring, Vader. Ons wil ons gemoedstoestand bring, Here. Ons wil die hart bring waaruit alles vloei wat ons oor gesels, Here. En ons wil so graag, Here, dat hierdie dinge tred hou met wie u is. Partykeer vergeet ons, Here. Partykeer het ons dit nie in ons om onszelf deeglik uit te druk wat betref wat u op die hart het, Here. Maar ons wens u voor, Here, ons maak daarna, Here, en nou vra ons in Jesus naam, Here, dat u vir ons die genade sal toestaan, die krag, Here, om te kan wees dit wat ons eindelijk nie onszelf kan wees of doen, Here, Vader. Heilige Gees, ons bid dat u tot so'n mate op ons sal rus, Here. Dat die enigste ding wat by ons monde uitkom, Here, goeie rekenskap van die hemelse Vader is, Here. Dat u vir ons sal help, Heilige Gees, dat u vir ons sal herinner, dat ons elke oomblik van elke dag, in elke geselskap, elke kring, Here Vader, goeie rentmeesters is, Here, van wie u is, dat lof aan u die redelike onderwerp is, Here, van elke geselskap. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen.